Ja, wat 'n wonderlike live het ons gisteraand gehad. Dankie vir al die coaching vriende wat daar was, wat ingeskakel het met die Google Meet link. Ons was live op TikTok en Facebook 7 uur gisteraand. Dit was die 15de, Maandag. En ek sal daai video oplaai, dan kan julle kyk. Sonja was daar gewees. Sy het soveel wenne. Sy en Pieter. Ja, sy is af van haar hoë bloeddrukmedikasie af, 21 kg gewig wat al af is, cholesterolmedikasie wat verminder is, sooibrand wat weg is. Soveel wenne wat sy het. Ek is so trots op haar. Nou Pieter vertel vir ons, hulle het 'n berg gaan uitklim. Hy het vir my die video gestuur en hy was met sy rug teen die muur. Onthou, Pieter het 3 beroertes gehad en nou moet jy die getuienis hoor. Hy het 3 beroertes gehad voor Carnivore. En met die Here se genade en met die hulp van Carnivore is hy besig om sy gesondheid terug te klim. Hy is daai berg uit op 'n stadium toe sê Sonja vir hom, jy gaan dit nie maak nie. En hy is daar uit, hoor, hy het daai kierie van hom vooruit gegooi. Hy sê hy het hande 4 voet die berg uit, 'n sekere gedeelte moes klim. Hy is daar uit. So, jy moet die getuienis hoor, Pieter, dit is fantasties. Ja, dan Johan was daar gewees, 31 kg af, hoë bloeddruk wat weg is, of gestabiliseer is, gout wat weg is, suiker stabiel, Willie was daar gewees, 41 kg af. Hy was geskeduleer vir 'n bariatriese chirurgie, nie meer nodig gehad nie. Sy gout is weg. Dan was Santi daar gewees, 31 kg af, jaar en 'n half op Carnivore, hoë bloeddrukmedikasie weg, metformin weg, dis die suikermedikasie, statinmedikasie weg, reumatoïde artritis omgekeer, af van meeste van haar medikasie, sy is nog net op enetjie, maar sy is 90 tot 95% pynvry van haar reumatoïde artritis. Soveel mense was daar gewees, Marcel, 9 kg af, visie wat verbeter het, pyn wat weg is, haar hakke wat so mooi gesond geraak het. Nicoline het ook getuig, Nicoline 16,7 kg af, hoë bloeddruk medikasie wat al verminder kon word, waterretentiepil wat afgebring kon word, angs wat verbeter het, haar vel wat verbeter het, en haar dogter se vel ook, wat haar dogter en haar seun, of hulle dogter Johan en Nicoline se dogter en seun doen ook Carnivore. Klein Johan is 16 kg af, Denise se vel is so mooi. Maar baie dankie aan al die coaching vriende wat daar was en ingeskakel het. Michelle was ook daar gewees. Michelle, baie dankie vir jou kragtige getuienis. Ja, dit is so wonderlik om jou op die coaching te hê saam met daarso. En ja, so ons het 'n mindset bootcamp wat nou donderdag is, donderdag 6 uur, en dan kan jy mense ontmoet soos Michelle hulle op die mindset bootcamp. Dis nie op TikTok of Facebook dan nie, dis nie 'n live nie. Dit is dan voer ons dieper gesprekke en dit is 'n baie veilige omgewing. So jy kan dit bywoon as jy 'n coaching vriend is. Doen 'n coaching sessie met my, oorweeg dit. Ons doen môre die Sout Bootcamp. Die vorige Sout Bootcamp was so 'n groot sukses. Ons het dit Sondag aangebied. Ek het volgende die opname deurgestuur. Maar doen 'n coaching sessie met my sodat jy ook deel kan word van hierdie vriendekring van oorwinnings. Ek sê vir hulle, dis 'n wolk van getuienis.